Goeiedag. Dis 'n voorreg om vandag so 'n paar oomblikke hier by jou stil te staan. En ek wil vandag met jou gesels oor die gedagte as haas gevang word. Jare gelede met die honderesies, wat hulle gedoen het, is hulle het al die honde was in hierdie wegspringhokke gewees en dan het hulle haasvel gevat en dit voor hierdie honde gehou en die adrenalien in hierdie honde het so gepomp en dan het hulle hierdie haasvel op 'n katrol gesit met 'n kabel aan en dan net as die hokke oopgegaan het, het hulle hierdie haasvel voor die honde uitgetrek op die katrol. So die honde het die haasvel geruik en dit het hulle laat vinnig hardloop en so het hulle bepaal watter hond die vinnigste is. En so het dit maar elke dag gegaan en so het hulle hierdie renne gehou. Maar op 'n dag gebeur daar iets. Terwyl hierdie honde agter hierdie haasvel aan hardloop, toe kom daar 'n storing op die kabel en die kabel stop net daar en ewe skielik is die voorste hond op hierdie haas. Maar groot was die teleurstelling toe hy uitvind hy is geflous. Dit is nie 'n haas nie, dis net 'n haasvel. En al die honde het kom ruik en die volgende waarneming is toe gemaak. En dit is dat die honde begin besig raak met mekaar, begin hap na mekaar. Jy sien, net so is sukses in die lewe. As jy suksesgedrewe is en jy jaag net sukses na, en op 'n dag dan vang jy die haas en dan besef jy dis net 'n haasvel. Jy is geflous en op jou pad na hierdie sukses het jy soveel mense te nagekom en soveel mense agtergelaat. Maar vandag wil ek jou uitdaag. Moenie suksesgedrewe wees nie. Raak sinvol. Maak 'n verskil in mense se lewe. Leef jou skepingsdoel uit. Die Here seën vir jou.